Geliefdes, goeiemôre en baie welkom vir elkeen van julle by ons erediens vanoggend. Dit is vir my regtig so lekker om julle allemaal hier te kan sien. Ek sê nou hier agter, selfs al is dit maar vreemd met die maskers op en met die afstand, voel dit so bietjie meer reg om hier by mekaar te kan wees. Baie welkom ook vir allemaal wat na die erediens van die huis af gaan saamkyk. Geliefdes, dit is my gebed dat ons saam wees tyd vanoggend werklik vir ons elkeen 'n ontmoetingsgeleentheid met God sal wees. Dat ons vanoggend sal kan hoor wat in sy hart vir ons is en dat ons in hierdie tyd saam net kan stil word voor hom en in sy teenwoordigheid. Ons begin dan nou ons erediens deur ons toetredelied saam te sing. Ons kan allemaal staan vir die sing van die toetredelied, maar julle sal sien dat dit maar 'n bietjie van 'n lang staan is. So ek wil julle uitnooi dat as julle op enige stadium voel dat julle nie meer kan staan nie, dat julle vrymoedigheid sal neem om julle sitplekke dan in te neem. Maar kom ons staan en dan sing ons ons toetredelied. In Job 42 sê God vir Job, luister terwyl ek praat. Ek het vrae vir jou wat ek wil hê jy moet antwoord. Geliefdes, daar sal vir julle genade en vrede wees van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen.
Geliefdes, ons staan nou net so en dan bely ons ons geloof in ons drie enige God, hardop saam. Daarna bly ons ook staan vir ons lied na die geloofsbelydenis. Kom ons bely ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Geliefdes, wanneer ons so saam by 'n erediens is, hier of by die huis, is ons saam elkeen uit ons eie leefwêreld. Ons is saam elkeen met ons eie ervaring van die wêreld en ons eie ervaring van dinge wat in die wêreld gebeur. Dinge wat ons raak. Ek dink byvoorbeeld aan die laaste paar maande se gebeure met die virus en die gebeure van die afgelope paar weke in ons land. Ons is hier met ons eie emosies, en ons is hier met ons eie verhale.
En in sy woord nooi God ons om dit alles na hom toe te bring. Om met hom te praat. En kom ons doen nou precies dit, wanneer ons onszelf tot God nader in gebed, terwijl ons net so bly sit. Kom ons bid saam. O Hemelse Here, hier is ons. Ons is hier, elkeen met ons eie stories, met ons eie ervaringe, met ons eie emoties. Ons wil hierdie tydjie neem om nou by u en u voete te kom stil raak en alles wat ons voel met u te deel. O Heere, ons voel soms so oorweldig deur die dinge van hierdie lewe. Na wie toe anders kan ons werklik met dit gaan as na u toe? Ons vra nou, Heere, dat wanneer ons so saam is en dit alles voor u kom neerlê, dat u te midde van die emoties in ons harte en die gedagtes wat deur ons kop gaan, ons denke nou sal kom stil maak. Dat ons vanoggend kan hoor wat in u hart vir ons is. Dat ons weer nog iets van die geheimenis van u grootheid en van u liefde en van u deernis met mense kan ontdek. Dankie vir die voorreg om as 'n geloofsfamilie saam te kan wees, hier of by die huis. Dankie vir die voorreg om deel van 'n geloofsfamilie te kan wees. Om deel te kan wees van mense wat die paadjie van hierdie lewe saam met 'n mens stap. Dat ons die wete kan hê dat ons nooit alleen is nie. Dat ons mense het wat vir ons lief is en vir ons omgee en ons geloof deel. Ek bid vir hierdie geloofsfamilie, Here. Laat u en u hart altyd tussen ons leef. En laat dit in ons doen en late sigbaar word. Laat ons, Here, vir mense rigtingwysers na u toe wees. Mag ons met ons mens wees sagtheid in hierdie harde wêreld uitstraal. Dit alles omdat ons gewortel is in u en u liefde vir ons. Dankie dat ons oor 'n moeilike jaar kan terugkyk en u teenwoordigheid kan raak sien. Dankie dat u so met ons besig is. Ons is hier, Here, om na u te luister. Wees u self die een wat vanoggend met ons praat, deur die woord, deur die musiek en deur u teenwoordigheid. Ons plaas onsself in u hande. Amen. Geliefdes, vir die meeste van ons is dit deel van ons lewe en deel van ons geloof om vra vir God te vra. Ons vra van God sekere dinge in gebed. In ons lewens vra ons waarom sekere dinge gebeur, hoe lank dit gaan aanhou, wanneer God gaan ingryp. En dikwels gaan ons dan na die Bybel toe as die bron van antwoorde op al die vrae wat ons vra. En niks hiervan is verkeerd nie. Ons mag vir God vra. En ons kan na die Bybel toe gaan om antwoorde te kry. Maar het jy al ooit nagedink oor die vrae wat God in die Bybel vra?
Waarschijnlijk het die meeste van ons dit tot nou toe misgelees. Bloot omdat het net niet deel is van die ingesteldheid waarmee ons naar die Bijbel toe gaan nie. Maar ek is bezig om een boek te lees wat juist gaan oor die vraag wat God in sy woord vir ons vraag. En dan begin die boek met die vraag, maar waarom sal God juist aan ons vraag? Wel, sê hulle, om vraag te vraag is deel van wat het beteken om sinvol met iemand te communiceren, met iemand in gesprek te wees. So eerder as om net makkelijk en reguit een antwoord te gee, nooi God ons om te gesels, om te communiceren. Nooi God ons met sy vraag om te sien waaroor dit is wat God met ons wil praat. Hy nooi ons met sy vraag om te ontdek wie God is en wat in sy hart vir ons is. Hy nooi ons met sy vraag na 'n dieper, meer intieme verhouding met hom. Nou na Tinus se erediens van verlede week, waar ons op so aangrypende manier Godse hart deur Jesus kon ontdek en kon sien met hoeveel liefde en sagtheid en deernis God met ons werk, lees ek toe in hierdie week so 'n gepaste volgende hoofstuk in hierdie boek. 'N hoofstuk wat handel oor Jesus se deernisvolle vraag aan ons. Waarom huil jy? Waarom huil jy? Huil is so deel van ons menswees. Dis dan die eerste ding wat 'n pasgebore babietjie doen. Dis die teken dat daar lewe is. En vir die eerste paar maande in so 'n mensie se lewe, is dit omtrent al wat hulle kan doen. Maar dan begin ons dit afleer. Of eerder, dit word vir ons afgeleer. En so word ons van jongs af gevorm en geleer om eintlik ons emosies weg te steek, te onderdruk, te ontken. Maar die feit dat ons daardie emosies ontken, beteken nie dat dit verdwyn nie. Nee, daardie emosies word bloot omgesit in ander, ongesonde emosies. Hartseer word verbloem deur vir dinge te lag, waaroor daar eerder gehuil moes word. Seerkry en teleerstelling word omgesit in woede om die emosie daarachter te probeer verwerk. En so is dit alles maar net maskers om die werklike gevoelens van broosheid aan ons binnenkant mee weg te steek. Maar dit is nie gesond nie. In die proses is ons besig om ons ware menslikheid weg te steek en te onderdruk. En dis nie wat God van ons vra nie. Inteendeel. Maar vanoggend gaan ons kyk na wat God wel vir ons vra. En gaan ons ontdek wat ook in sy hart daaroor vir ons is. Ons gaan dit doen uit Johannes 20 vers 11 tot 18. Maar eers net 'n bietjie agtergrond. Die gebeure wat hier afspeel, vind plaas op die Sondag na Jesus se kruisiging. Maria Magdalena het na die graf toe gegaan om Jesus se liggaam te gaan versorg. Maar toe sy daar aankom, sien sy dat die klip voor die graf weggerol is.
En sy gaan terug om vir die disippels dan te gaan vertel en hulle allemaal hardloop om te kom kyk en te sien dat die graf leeg is en Jesus weg. Verdwaas draai hulle om en gaan huis toe. Maar Maria bly alleen by die graf agter. Kom ons lees wat daar met haar gebeur het. Johannes 20 vers 11 tot 18. Maar Maria het buite by die graf bly staan en huil. Terwyl sy huil, het sy vooroor gebuk om in die graf in te kyk. Toe sien sy twee engele met wit klere aan daar sit waar die liggaam van Jesus gelê het. Een waar die kop en een waar die voete was. Hulle vra toe vir haar, Mevrou, waarom huil jy? Sy antwoord hulle, omdat hulle my Here weggevat het en ek nie weet waar hulle hom begrawe het nie. Nadat sy dit gesê het, het sy omgedraai en vir Jesus daar sien staan. Maar sy het nie geweet dat dit hy is nie. Jesus vra haar toe, Mevrou, waarom huil jy? Vir wie soek jy? Sy het gedink, dit is die tuinopsigter en het vir hom gesê, Meneer, as u hom weggevat het, sê vir my waar u hom begrawe het en ek sal hom daar gaan haal. Jesus het vir haar gesê, Maria. Sy draai na hom toe en sê in Hebreeus vir hom, Rabboni, dit beteken leermeester. Jesus sê toe vir haar, Moet my nie vashou nie, want ek het nog nie na die Vader toe opgevaar nie. Maar ga na my broers toe en sê vir hulle, ek vaar op na my Vader toe, wat ook julle Vader is. Na my God, wat ook julle God is. Maria Magdalena het toe vir die disippels gaan sê, ek het die Here gesien. En sy het ook vertel, wat hy vir haar gesê het. Net tot sover. Of ons trane nou oor ons wange rol en of dit diep binne opgebottel bly, is dit vir meeste van ons, soos vir Maria Magdalena hier, die gevolg van iets ingrypends wat in ons lewens gebeur. Die goeie nuus is wel dat ons trane nie by hartseer hoef te eindig nie. Want trane lei dikwels tot genesing en 'n nuwe begin. Trane kan ons harte meer ontvanklik maak om God se teenwoordigheid dieper te ervaar. Dit kan die kanaal word waardeur ons lewe ten diepste verander word. En dit alles is presies wat ons raak sien in die vraag wat die opgestane Here aan Maria Magdalena op daardie eerste paasoggend gevra het. Waarom huil jy? Dink jouself net 'n oomblik in wat in Maria moes wees op daardie oggend. Haar Here, vir wie sy so lief was, is dood. En boonop is hy wreed doodgemaak en sy was daar om elke deel daarvan te sien. Dink net die trauma. En as sy daar by die graf kom om sy liggaam te versorg, tref nog 'n slag haar. Want sy liggaam is weg. Waarskynlik gesteel, dink sy. En dis vir haar te veel. Haar trane loop. Sy huil hardop
en skaamteloos. Maar dan kom die vraag, waarom huil jy? Dit word 'n vraag wat vir Maria 'n nuwe pad oopmaak en wat haar nie net in haar hartseer wil inlei nie, maar wat haar uit haar hartseer wil uitlei. En kom ons worstel vanoggend saam met Maria met hierdie vraag wat Jesus eintlik maar ook vir ons vra. Die eerste aspek wat ons raak sien in Jesus se vraag is: jy mag maar huil. Jesus se vraag is nie 'n teregwysing aan Maria oor die trane wat oor haar wange loop nie. Alles behalwe. Dis eerder die erkenning van Jesus dat sy hartseer is en dat daar trane oor haar wange loop. Dis die bevestiging van Jesus dat ons as mense mag huil as iets met ons gebeur. Trane wys maar net dat ons mens is. Dit wys dat daar lewe is. In Jesus se bergpreek het hy self ook 'n spesiale seën vir die mense met trane in hulle oë. Hy sê: geseend is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Jesus self het in sy lewe die voorbeeld gestel om nie jou trane te probeer wegsteek nie. Jesus self het gehuil as die seer van ander hom geraak het en as die swaar van die lewe ook vir hom getref het. En daarom dat hy nie vir Maria Magdalena veroordeel as sy daar voor die leë graf staan en huil nie. Hy sê nie: nee Maria, wat se trane is dit? Sit 'n glimlag op jou gesig en ons wees 'n bietjie sterk nie. Nee. Jesus het haar trane aanvaar en na haar in haar hartseer uitgereik. En geliefdes, ons het so nodig om dit te hoor. Baie van ons voel ongemaklik met ons trane. Ons dink so maklik dat dit 'n teken van swakheid is. Ons probeer dit wegsteek, ons probeer dit wegpraat, selfs al is ons hart in stukke. Ek kan nie eers sê hoeveel keer ek al gehoor het dat mense sal sê: ek skuis, ek huil. Ek sal myself nou regruk nie. Asof ons trane iets is waaroor ons verskoning moet maak. Maar geliefdes, een van die hartseerste dinge van ons wêreld en ons samelewing is dat mense vergeet het hoe om te huil. Want soms in ons samelewing beleef mense soveel trauma en ingrypende dinge dat hulle afgestomp raak vir normaal menslike emosies. En as die hartseer dan in hulle opkom, kom dit nie uit in trane nie, maar in woede, afgestomptheid, grappies, omdat hulle 'n onvermoë het om hulle hartseer in die oë te kyk. En as ek en jy as gevolg van dit wat al in ons lewens gebeur het, vergeet het hoe om te huil, bid ek dat Jesus se vraag ons sal help om te onthou hoe om weer te huil. Want dit kan vir jou die begin wees van 'n reis na heelheid. Jou trane kan jou weer in voeling bring met jou hartseer en jou help om te ontdek
waar jou seer lê. Maar dalk voel jy, wat is die sin daarin? Wat gaan ek in elk geval doen met my trane? Gaan ek myself nie net jammer kry oor alles in my lewe nie? Nee. Dis juis as ons trane onderdruk, dat ons die risiko loop om genesing te vertraag. Maar Jesus se vraag help ons om daar uit te kom. Dit help ons om die volgende tree te gee. Sy vraag nooi ons tweedens om die verhaal agter ons trane te ontdek. Jesus se vraag aan Maria nooi haar om haar pyn te bestudeer, om haar hartseer te verwoord en haar trane toe te laat om hulle storie te vertel. En daarom voel sy dan gemaklik genoeg om ook die vraag te antwoord. Hulle het my Here weggevat en ek weet nie waarheen hulle hom geneem het nie. Jesus se vraag help haar om te verwoord wat agter haar trane lê. En as ek en jy hierdie vraag van Jesus ook aan ons hoor, dan moet ons dieselfde doen. Ons moet dit verwoord. Deel dit met iemand wat jy genoeg vertrou. 'N professionele persoon, 'n vriend, 'n familielid, 'n medegelowige. God stuur mense op ons pad om saam met ons te reis na heelheid. En soms is jy die persoon wat God na iemand anders toe stuur. Maar ons kan dit ook teenoor God doen. Ons kan met hom die rede vir ons trane deel. Ons sien dit herhaaldelik in die Bybel, veral in die Psalms, waar die gelowige eerlik sy hart met God deel en dit dan 'n draaipunt in sy lewe word. En as hy dit vir God vertel, is dit nie om vir God in te lig van iets wat God nie geweet het nie. Nee. Maar dit alreeds is deel van sy genesing. Want jy sien, as ons hartseer met God of met ander deel, gebeur daar 'n stuk genesing, bloot in die vertel van die verhaal. Byna elke keer wanneer ons bloot net dit doen, ervaar ons alreeds bevryding en verligting. As ons dit met ander deel, wat ons vertrou, bring dit ons nader aan mekaar. En as ons dit met God deel, beleef ons 'n dieper intimiteit in ons verhouding met hom. En dis dan wat ons die ervaring het, dat ons nie alleen is nie. Dat God ons stikkende hart verstaan en dat God saam met ons huil in ons seer. En dis as ons die verhaal agter ons trane ontdek en verwoord het, dat ons kan beweeg van trane en hartseer na 'n nuwe begin. Die derde aspek. Maria Magdalena en die disippels moes ontdek dat Jesus se dood nie die einde was nie, maar dat daar uit die hartseer van die kruis 'n nuwe begin kon kom. En dis in 'n sin presies wat Jesus ook hier by Maria wil tuisbring.
Uit die hartseer van jou trane word een nieuwe begin gebore. Kom ons kyk vir 'n oomblik 'n bietjie dieper na wat daar in die tuin tussen Jesus en Maria gebeur. Om te ontdek watter vernuwing God ook vir ons in ons trane wil bring. Jesus vra vir Maria daar in die tuin: "Waarom huil jy?" Maar Maria dink dat Jesus die tuinopsigter is. Interessant, dis inligting wat in geen ander evangelie as hier in Johannes opgeteken is nie. Nou, waarom sou Johannes dit so belangrik ag om hierdie inligting te deel? Want dit was vir hom belangrik om met daardie inligting van daardie gebeure in daardie tuin iets in die gedagtes van sy lesers te laat gebeur. Dink vir 'n oomblik. Wanneer lees ons vir die eerste keer in die Bybel van 'n tuin? Genesis met die skepping. Maar dit was in daardie tuin met die sondeval dat God se bedoelings met sy skepping skeef geloop het, omdat die mens gekies het om op 'n ander manier te leef as wat God se bedoeling was. En nou maak Johannes dit duidelik dat hierdie gebeure na die opstanding en die vraag wat ons vanoggend oordink ook in 'n tuin plaasvind. En die eerste lesers van hierdie evangelie het die Ou Testament baie goed geken, amper uit hulle kop geken. En so sou hulle onmiddellik die koneksie tussen die twee tuine gemaak het. Johannes bring die twee tuine en die gebeure in hierdie twee tuine met mekaar in verband. Adam was geroep om die tuin te versorg. En hier word Jesus aangesien as die versorger van die tuin. Johannes wil met ander woorde sê dat dit wat verkeerd geloop het met die eerste Adam in die eerste tuin, hier in 'n ander tuin met 'n nuwe Adam omgekeer word. Die dood en die sonde en die hartseer en die straf verander in vergifnis, lewe en God se liefde. Daar is 'n nuwe Adam wat besig is om die oorsaak van alle hartseer en pyn en dood van die eerste tuin om te keer. En hy doen dit ook in 'n tuin. Die opstanding van Jesus maak moontlikhede in 'n stikkende wêreld oop wat voorheen ondenkbaar was. En dis die besef wat Jesus by die huilende Maria wou bring en vir haar wou wys dat in sy opstanding daar nuwe lewe begin deurbreek. En dis wat die opgestane Here ook vir elkeen van ons wil doen. Te midde van ons trane wil hy ons help om weer te begin, om nuwe lewe en opstandingskrag te ervaar. En hoe doen hy dit vir ons vandag? Op dieselfde manier as wat hy dit vir Maria toe gedoen het. Hy kom na ons toe in ons pyn. Hy roep ons by die naam en nooi ons met sy vraag na 'n dieper intimiteit in ons verhouding met hom. Maar soos Maria herken ons hom nie altyd dadelik nie.
Soms kom hy na ons toe in 'n sympathieke vriend of medegelowige. Soms kom ontmoet hy ons in 'n aangrypende mooi sonsondergang of 'n koel briesie teen ons vel. Soms kom hy na ons toe in 'n stukkie brood of 'n slukkie wyn aan die nagmaalstafel. Soms kom hy op ander onverwagte maniere. Maar hoe ons ook al sy opstandingskrag en liefde ervaar, dit help ons altyd om 'n tree deur ons pyn te gee. Plaas jouself vanoggend daar in die tuin langs Maria. Jy huil oor die seer en die swaar van jou lewe. Dit voel net te veel en net te erg. Maar dan kom staan Jesus ook agter jou en vra: "Waarom huil jy?" Dalk kom die antwoord vir jou maklik. Ek huil oor die een naby aan my hart wat gesterf het. Ek huil oor die stikkendheid van hierdie lewe. Ek huil oor die krisis waarin hierdie land is. Ek huil omdat ek net so verward voel. Ek huil oor die fisiese pyn wat ek ervaar. Ek huil omdat God net so ver voel. Of dalk is jou seer so diep weggebere dat jy nie eers weet hoe om dit te verwoord nie. Jy voel dalk hartseer, maar jy weet nie eers hoekom nie. Hoe dit ook al sê, laat Jesus se vraag jou opnuut die verhaal agter jou trane soek en konfronteer. En weet dat in hierdie tuin ontmoet jy ook die nuwe tuinier. Jou Here, die opgestane Christus wat jou wil help om van trane na 'n nuwe begin te beweeg. Wat nuwe moontlikhede wat met sy opstanding laat deurbreek het en wat hy vir jou 'n werklikheid wil maak. Kyk saam met Maria in die donkerte van 'n leë graf in en sien dat die gekruisigde een nie meer daar is nie, want hy lewe. En laat jou trane dan in aanbidding verander wanneer jy besef dat God hom uit die dood opgewek het, nuwe moontlikhede ook vir jou kom oopbreek het. En weet dat jy daarom kan huil met die hoop dat God jou uit jou trane sal uitlei na 'n nuwe begin. Amen. Geliefdes, soos wat ons vanoggend saam met Maria in die tuin staan, gaan daar nou 'n geleentheid wees vir stil gebed, waar jy eerlik saam met Jesus kan worstel en kan dink oor hierdie vraag van hom. En waar jy met 'n oop hart jou hartseer wat jy kan verwoord of dalk selfs nog nie met hom kan deel. En as jy vanoggend dalk geen hartseer in jou voel nie, kan jy nou bloot met jou Here gesels, by hom wees, of selfs iemand anders wat onlangs bittere smart ervaar het, aan hom opdra. Mag jy ervaar hoe God vanoggend saam met jou wandel in jou hartseer. En mag jy die ligpunte van 'n nuwe begin
begin sien skyn. Selfs al is dit nog in die verte. Kom ons word nou stil, en terwyl ons stil word, luister ons na die melodie van vonk 1, 2, 3, wees stil en weet. Geliefdes, kom ons staan en dan sing ons ons lotlied. Thank you.
Geliefdes, die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God sal by elkeen van julle wees en bly, saam met die teenwoordigheid van die Heilige Gees in julle lewe, elke oomblik van elke dag. Amen.